Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. 'n Hartlike goeiemôre julle. Winter het nie net aan die deur geklop nie, hy het homself sommer vinnig tuis gemaak. Na oorstromings vroeër die week langs die suidkus en yskoue reënbuie wat oor die land versprei het, voel ons almal nou behoorlik die winter se byt. Daardie laagdrukstelsel wat wegbeweeg van die land, los maar yskoue weer hier agter hom. In die noordooste word dit darm bietjie warmer Sondag, maar oor die suidweste bring die volgende front nog reën. Oor die binneland is wyd verspreide ryp hierdie naweek ons grootste gevaar. Dit kan selfs tot in Gauteng strek en boere en tuiniers sal moet die nodige voorsorgmaatreëls tref om plante en gewasse te beskerm. In die Vrystaat en op die Hoëveld van Mpumalanga kom daar teen Sondag steeds ryp voor, terwyl ligte ryp ook in Noordwes en Gauteng moontlik bly. Oor die binneland waai meestal ligte wind Saterdag en tussen Gqeberha en Oos-London verwag ons matige westewind met wind wat ook effens sal optel oor die Karoo. In Kaapstad en langs die Weskus waai daar teen Sondag 'n matige noordwestewind saam met die koue front. Ons het beslis 'n yskoue begin aan jou naweek vir die noordooste, maar teen die middag gaan dit sonnig wees. Temperature gaan ook maar nog steeds sukkel om 20 grade te bereik in Gauteng, Noordwes en die Hoëveld. Teen Sondag is die weer yskoud die oggend met ligte ryp in plekke, maar darm is dit 'n warmer middag met maksimum temperature wat 20 bereik in dele van die Hoëveld en Limpopo. Oor die binneland is dit ook yskoud die oggend, -1 in Bloemfontein, en dit bly koelerig die middag alhoewel die sonnetjie sal skyn met 14 grade. Teen Sondag is temperature hier en daar so 2 tot 3 grade warmer. Na ligte ryp in Bethlehem verwag ons 17 die middag. Dit is ook yskoud Saterdagoggend oor die sentrale gebiede van die Oos-Kaap met -2 in Aliwal Noord. Dit bly koel tot koud die middag en dan teen Sondag is dit ook warmer met maksimum temperature rondom 20 grade. Meestal sonnig tot gedeeltelik bewolk Saterdag in die Wes-Kaap met maksimum temperature net so onder 20 grade, maar steeds koud in dele van die Karoo en dan teen Sondag voor daai koue front is dit mistig al langs die kus en eers teen Sondag aand sal hy ligte reën bring vir Kaapstad. Ryp die oggend in die omgewing van Sutherland en dan later Saterdag net 'n maksimum van 12. Teen Sondag is dit steeds koel tot koud oor die suide van die Noord-Kaap, maar dit is nou heelwat warmer in die noorde en ooste met 24 in Upington. Ligte ryp kan ook voorkom Saterdagoggend in die omgewing van Gaborone en Botswana en dit bly koel die middag, maar dan is dit ook warmer teen Sondag met maksimum temperature van 21 en 24 vir Francistown en Harare. Teen Maandag het ons daardie front wat sal gly oor die suidweste. 'n Hoëdrukstelsel agter die front help om reën in te bring vir dele van die Wes-Kaap, asook die Karoo en dan natuurlik dele van die Oos-Kaap ook. In die Vrystaat begin die dag koud met ligte ryp in plekke en minimum temperature van 1 in Bethlehem en net 3 in Bloemfontein. In die noordooste is dit Maandag meestal sonnig en matig met 20 grade in Johannesburg. Oor die weste kom 'n reën voor met 'n maksimum van 18 grade vir Kaapstad. Dit is al van my vir nou. Geniet die naweek, bly warm en maak die beste van die winterson as hy jou vind.